Goeiedag, graad 11, ons merk op 2 bladsy 25 daardie nommers. By nommer 3 het ons dan daar 'n breekvergelyking gekry. Die eerste stap is dan om hierso my gemeenskaplike faktor uit te haal wat 2 is en dan bly daar net 'n x plus 3 aan die onderkant oor. Dan kry ek my beperkings op my som wat beteken x plus 3 mag nie 0 wees nie, so daarom mag x nie min 3 wees nie. Dan kry ek my KGV wat 2 maal x plus 3 is en ons maal dan dwarsteer met 2 en x plus 3. So as jy hierso daarmee maal kort dan niks, so ons gaan bo nie met iets maal nie, het bly net 3. En hierso kort het 2, so daar gaan ek maal met 2, so ek kry 3 min 2 x is 0. En dan kan ek vir x oplos, so die 3 kan ons om die ander kant toe vat, want ons min 2 x is min 3. En dan deel ons net met min 2, so x is 3 op 2. En dit is 'n oplossing want die beperking was min 3. By nummer 4, daarso moet ek eerste hierdie faktoriseer, so hier gaan ek kry 2 min 3x en 2 plus 3x. Ekskuus, ek het besluit ek gaan eers hierdie een reg draai, so ek het besluit ek haal 'n minus hier uit, dan word dit 'n plus en dan word dit 9x kwadraat min 4. En toe het ek hom gefaktoriseer na 3x min 2 en 3x plus 2 toe, dat hy dieselfde lyk as hierdie twee nommers aan die onderkant. Goed, dan kyk ek na my beperking. So my beperking is nou 3x min 2 is gelyk aan 0, met ander woorde, 3x is 2 wat x gelyk aan 2/3 maak, so x mag nie 2/3 wees nie. Hier mag x nie min 2/3 wees nie. My KGV is die 5, die 3x min 2 en die 3x plus 2, so ons gaan regteer met dit maal. So hier kort ek 'n 3x plus 2, daarom maal ek hier net met 3x plus 2. By hierdie enetjie kort ek die 5 en die 3x min 2, so ons gaan vir 5 maal met die min 3x min 1 wat jy in 'n hakkie sit en met 3x min 2. Hier het jy 3x min 2 en 3x plus 2, so jy kort net vir 5 en daarom maal ons vir 5 met die hele 3x plus 1, so sit ook jou 3x plus 1 in hakkie. Raait ons maal uit, dan kry ons 6x plus 4. Hier gaan jy eers jou hakkies met mekaar maal, die 5 skryf jy net neer, so ons kry min 9x kwadraat. Dan sit 6x min 3x wat plus 3x gee en dan plus 2 en dan 15x plus 5. Goed, dan gaan ek my 5 inmaal, so ek kry min 45x kwadraat plus 15x en plus 10. En nou gaan ek alles aan die een kant sit en die ander kant 0 maak. So ek het alles oorgevat na daai kant toe. Word dan 'n plus 45x, hierdie 15 en 15 is 30x, dit trek ons af, daai kant 6 minus 30 is min 24x, en dan die 10 en die 5 geef my 15, as ek dit daar aftrek, kry ek 4 min 15 wat min 11 is. En nou gaan ons gaan kyk of ons faktore kan kry vir hierdie enetjie. Goed, kom ons kyk wat kry ons alles hierso. Vir die 45 kan ek skryf 1 maal 45 en 3 maal 15 en dan kry ek ook 5 maal 9. En dan vir 11 kan ek net sê 1 maal 11 of 11 maal 1. Ek moet aftrek om 24 te kry, so kom ons kyk of dit kan kry. 45 minus 11, dit is 34. Daai is baie groot minus 1 gaan nie werk nie. Hier kry ek 33 minus 15, dis gelyk aan 18. Daai is groot minus 3 gaan nie werk nie. 55 minus 9, dis gelyk aan 46, so dit werk ook nie. 99 minus 5 werk ook nie. So hierdie som van my het nie enige faktore nie en daarom kan ek hom op hierdie stadium nie oplos nie. Ons gaan so oor 'n paar lesse leer hoe om vergelykings op te los wat nie faktore het nie. So op hierdie stadium gaan ek hom dan nou net eers so laat. Goed, by ons volgende sommetjie, as jy nou hom gaan kyk, dan gaan jy sien jy het dan nou hierso. By hierdie ene het jy dan nou ook 'n drie term wat jy eers moet faktoriseer. So ons gaan sê x maal x en 3 maal 2. En al twee is minus tekens. Hier gaan ons weer sê x maal x en dan 6 maal, ook 3 maal 2,
maar een plus bij die 3 en een minus bij die 2. En hier het ek verskil van vierkante x min 3 en x plus 3. Die onbekendes of die beperkings is dan hierdie een mag nie 0 wees nie, so x kan nie 3 wees nie. Hier kan x nie 2 wees nie. Hier kan x weer nie 3 wees nie, hier kan hy nie minus 3 wees nie. So daar is al my beperkings. My KGV is dan die x min 3, die x min 2 en die x plus 3, so ons gaan dwarsteer met dit maal. Goed, by hierdie eerste een kort ek dan vir x plus 3, so boe maal ek met x plus 3, so 4 maal x plus 3. By hierdie ene keer kort ons die x min 2, so ek gaan min 16 maal met x min 2. En hier kort ek vir x min 3, so die boonste gedeelte maal ek alles met x min 3. Goed, ons maal uit, dan kry ek met ander woorde, hier so 4x plus 12, min 16x plus 32, hier skryf ek eerst my min 5 neer, en dan gaan ek eerst my hakkies maal, so ek kry x kwadraat, min 3x plus 2x is min x, en dan min 6. Maal nou die min 5 in, dan het ek min 5x kwadraat plus 5x en dan plus 30. Nou gaan ek weer alles een kant te vat en optel. So hier bly 5x kwadraat aan die ander kant. Dan gaan ek hier so my 4x plus die 16x is 20x minus die 5x geef my 15x. En dan my getalle, hierdie kant het ek 32 en 30 is 62, dit gaan ons aftrek in die kant, so 12 min 62 geef my die minus 50, en dit alles is dan nou 0. Dan kan ek dwarsteer met 5 deel om my som makkeliker te maak, so ons kry x kwadraat plus 3x min 10, en dan gaan ek sê, wat maal wat is 10, as ek het aftrek 3, en dis natuurlijk 5 maal 2. En die tekens verskil en die grootsteen kry plus, plus 5 en minus 2. Daarom is my moontlike oplossings x is min 5 of x is 2, maar x mag nie 2 wees nie, en daarom is die oplossing dan net x gelijk aan min 5, want 2 is een van my beperkings. By nummer 8 gaan ek hierdie een reg draai, so ek gaan hom ook een x min 3 maak, en daarom haal ek een minus daar uit, so dit gaan min 10 op x min 3 wees, daarom bly so en hierdie factoriseer ek x min 3 en x min 1. Dan is my beperkings op my som, x kan nie 3 wees nie en ook nie 1 nie. My KGV is x min 3 en x min 1, waarmee ek dwarsteer gaan maal. So hier maal ek met x min 1, so die min 10 maal met x min 1. Hier maal ek met x min 3, so x min 2 maal met x min 3, alles in haakie daar. Dan die 1 moet met alles maal, die x min 3 en die x min 1. En die min 5 gaan met niks maal nie, want hulle is al 2 aan die onderkant. As ek uitmaal, kry ek dan min 10x plus 10. Hier kry ons x kwadraat min 3x min 2x is min 5x. En die min 2 maal met die min 3 is 'n plus 6. Hier kry ek x maal x is x kwadraat. Dan het ek 'n min x en 'n min 3x, dis min 4x. En min 3 maal met min 1 is plus 3. En my minus 5. Goed, hier kan tel ek op x kwadraat is 2x kwadraat. Min 5x min 4x is min 9x en die 10x kom oor, dan word het die plus x. En dan laatstens het ek dan die 6 en die 3 is 9, minus 5 geef my 4, trek af die 10 is min 6. En dan gaan ek weer my tabelletje teken en ek kyk wat my faktore is. Ek kry dan 2x maal x en 3 maal 2 en die tekens verskil in die grootsteen is 'n plus, so ek gaan 'n plus by die 2 en 'n minus by die 1, ag by die 3, want binne is dit 3x en buite is 4x, so buite is die meeste, daarom kom die plus in die tweede hakie. Daarom is my antwoord dan x is 3 op 2 of x is min 2 en die beperkings was 3 en 1, so beide my oplossings is geldig. By nummer 11, daar is my KGV, of dit is my getalle x plus 1 en x min 2, en dan hierdie 1 gaan ek reg draai, so ek haal een minus uit, dan word hy ook x min 1 en daar word dan een plus teken. Hy mag hy min 1 wees nie, mag hy 2 wees nie, mag hy 1 wees nie, so dit is al my moontlikhede. Dan gaan ek dwarsteer maal met x plus 1 en x min 2 en x min 1. Dit beteken hier moet ek maal die 6 met die x min 2 en die x min 1. Hierso is die x min 2 klaar, so ek maal die min 7 met die x plus 1 en die x min 1. Hier is die x min 1 weer klaar, so ek maal vir 3 met x plus 1 en x minus 2. As ek dan uitmaal, kry ek met ander woorde, x kwadraat min x min 2x is min 3x plus 2. Hier kry ek x kwadraat min 1, want dit is verskil van vierkante. En dan kry ons hier so x kwadraat, een min 2x plus x wat vir my min x gee en een min 2. Maal die getalle vooraan in, dan het ons 6x kwadraat min 18x plus 12,
min 7x kwadraat plus 7, 3x kwadraat min 3x en min 6. Vat nou weer alles naar die een kant toe en maak die andere kant 0, so ek gaan alles die kant toe breng, dan het ek hierdie kant 6x kwadraat min 7x kwadraat is min 1x kwadraat, tel hom hierby, dan het ek 4x kwadraat. Daai 18x tel hierby, dan krijg ons plus 15x, en dan die 12 en die 7 is 19, dit gaan ons aftrek, min 6 min 19 geef my minus 25. En dan gaan soek ons weer ons faktore. So jou faktore gaan soek en sien jy op die ou einde, dit werk 4x mal met x en 5 mal 5. En dan kyk ons die tekens verskil en die grootste product moet een plus kry. Hierdie is 5x en daar is 20x, so buiten is die meeste, daarom kom my plus in my tweede hakie en die minus in die eerste hakie. So die oplossing is, x is 5 op 4 of x is minus 5 en beide is dan korrek. By nummer 12, daar is my KGV of my beperking, so onmiddellik 2x plus 5 mag nie 0 wees nie, so 2x mag nie minus 5 wees, die deel met 2, dit geef my min 5 op 2, en hier mag x nie min 7 wees nie, so ek maal dwarsteer met 2, 2x plus 5 en x plus 7. Hier so maal ek met ander woorde met 2x plus 5 en x plus 7, hier maal ek met 'n 2 en 'n x plus 7, en daarom daar eniekie ook in een hakje te sit, en by hierdie een maal ek met die 2 en die 2x plus 5, so sit daar in een hakje, maal 2 en maal 2x plus 5, right, ons maal uit, 2x kwadraat, 14x en 5x geef ons 19x, en 5 maal 7 is 35, so ek hier maal krijg x kwadraat, 7 plus 2x is 9x, en 2 maal 7 is 14, Hier krijg ons 6x kwadraat, 15x en 8x is 23x en 4 maal 5 is 20. Maal nou die 2 in, dan krijg ons min 2x kwadraat, min 18x, min 28. En hier krijg jy 12x kwadraat plus 46x plus 40. Tel nou alles by mekaar, so die 12x kwadraat gaan so bly, want 2x kwadraat min 2x kwadraat is niks. 19x minus 18x is 1x, dit trek ons daar af, dan krijg ons 45x. En dan 35 minus 28, dit is 7, en as jy dit daar gaan aftrek, krijg jy dan 33. Dan kan ons dwarsteer met 3 deel, so ek krijg 4x kwadraat plus 15x plus 11. Faktoriseer 4x mal x en 11 mal 1, al twee tekens is plus tekens. X is met ander woorde min 11 op 4 en hier is x min 1, albei is oplossings van die vergelijking. Dan my laaste een, hier gaan ek faktoriseer x mal x en 2 mal 1, al twee tekens plusse. By daai enetjie faktoriseer ek ook x mal x en 2 mal 1, maar die plus by die 2 en die minus by die 1. Hier het ons ook x mal 2 mal 1, albei tekens plusse. En hierdie een gaan ek recht draai, so ek haal die minus uit, maak om 'n plus en ek verander om na x kwadraat min 1, wat dan x min 1 en x plus 1 word. So my beperkings is, x mag nie min 2 wees nie, x mag nie min 1 wees nie, x mag nie 1 wees nie. Raai, dan maal ek dwarsteer met x plus 2, x plus 1 en x min 1, wat my KGV is. So hier gaan ons dan net maal met x min 1. Die 3 moet jy net maal met x plus 1. Die 2 moet ons net maal met x min 1, en die 2 moet ek net maal met die x plus 2. So as ek uitmaal, krijg ek x min 1 plus 3x plus 3, is gelijk aan 2x min 2 en 2x plus 4. Tel alles by mekaar, dan het ek hierdie kant 4x, minus die 4x is 0, en dan as ek hier optel, krijg ek 2, en hierdie kant is ook 2, so 2 minus 2 is ook 0, so ek krijg 0 is gelijk aan 0. As dit gebeur, dan beteken dit, jy kan enige iets in die x-se plek sit, behalwe natuurlijk die beperking. So ons oplossing vir die som is, x is een element van die reële getalle, maar x mag nie min 2, min 1 of 1 wees nie.